Terwyl het heerlik koud is daar buite, die sneeu op die berge en het pap nat gedou is in die oggende en welgemoed, is ons harte warm. Dit is 'n goeie tyd van die jaar. Ons is as families lekker naby aan mekaar by die kaggelvuur of by die verwarmer. Maar ook as gemeente is ons na mekaar. Ons het 'n roeping en ons kom by mekaar op 'n sonoggend, sit by mekaar, sing saam vir heerlik die koning, dien die Here saam en skielik is dit warm. Wanneer jy saam dien, saam glo, saam bely, saam sing tot eer van die Here. Skielik ontdek jy maar die koue is weg. Dis warm, want dit is warm in my hart. My gebed vir jou is dat jy die warmte van die Gees se werking in jou sal beleef in hierdie wintertyd. Sondag dink ons verder oor ons godsbegrip. Ons kollegas het die afgelope tyd besluit dat ons 'n bietjie figure uit die Ou Testament gaan gebruik om na te dink oor wie God is. En uit die Ou Testamentiese perspektief te dink, diep te besin oor ons verhouding met God. Verlede Sondag het ons gedink oor Moses. Hierdie Sondag gaan ons 'n bietjie praat oor Dawid. Nou weet ons Dawid is deur die woord die Bybel genoem as 'n man na God se hart. En 'n besondere figuur wat 'n geweldige rol in die geskiedenis van Israel gespeel het. Baie dinamies, sonder digter, jagter, militaris, vele fasette van hierdie man, maar dan ook 'n man wat 'n besondere verhouding met God gehad het. Leier. En ons gaan nadink oor Dawid. Kom, dink saam, beleef saam, sing saam, word warm in die kerk. En dan, vriende, het ons 'n klomp goed waarmee ons besig is. Ons is besig om konverse in te samel en ons het nog hierdie week die kans om na Sondag toe, want ons wil Sondag die konverse by mekaar sit wat ons wil uitneem na hulle wat koud kry in hierdie tyd. Dit is 'n baie belangrike projek. Sondag vier ons ook ons verjaardag, ons gemeente se verjaardag. Dit is 'n baie besonderse dag, maar ons het besluit, ons wil nie aan onsself geskenke gee nie, op ons verjaardag wil ons geskenke uitdeel en vandaar die konverse projek. Neem asseblief daaraan deel en laat ons 'n geskenk vanuit die gemeente gee. 'N genade geskenk, 'n barmhartigheidsgeskenk. Ons nooi jou om in te skakel by die kunstefees. Die kunstefees is op hande. Daar is 'n wonderlike program. En ek wil graag herinner dat jy nou al reeds die kerkkantoor kom, dat jy jou kaartjies koop en dat jy gereed is vir die fees en dat ons hierdie fees met absolute oorgawe vier. Ons het deeglike getuienis van ons tieners oor hulle samekomste sonnaande. Dit gaan so goed daarmee en ons sien hoe ons tieners meer lewend is. Ons kinderbediening. Daar is soveel fasette van ons bediening. Bid saam. Kom ons hou hande vas. Kom ons bid vir mekaar, vir die wat siek is, die wat swaar kry. En kom ons dien die Here met oorgawe.